Ons is pelgrims op pad na die nuwe Jerusalem. Nou die pelgrims van die Bybel, hulle het sekere psalms gedig en gesing soos hulle Jerusalem en natuurlik die tempel genader het. Nou ek nooi jou om saam met my hierdie psalms te herontdek en dit tog ook 'n bietjie jou lied te maak. Vandag kyk ons na Psalm 123. Jy luister na Kort en Kragtig en ek is Fanie Meiburg. Kom ons word kragtig deur die woord. Ek groet jou vandag rondom een van die pelgrims psalms weer eens. En dit is Psalm 123 en ek gesels met jou oor siek en sat. Psalm 123 se opskrif sê die oog na bowe. Dit is nou maar net die ou Afrikaanse woord vir die oog na bo. Ons kyk boontoe. 'n Bedevaartslied, met ander woorde 'n pelgrimspsalm. En hy sê, vers 1, ek slaan my oë op tot U wat in die hemel troon. Kyk waarheen gaan sy oë, kyk waarheen is sy visie. Kyk, soos die oë van die knegte is op die hand van hulle Heer. Soos die oë van die diensmaagd is op die hand van haar meesteres, so is ons oë op die Here onse God. Tot wanneer? Totdat hy ons genadig is. Wees ons genadig is die uitroep, o Here. Wees ons genadig, want meer as versadig is ons van veragting. Meer as versadig is ons siel van die spot van die oormoediges, die hoogmoediges, van die veragting van die trotsaards. Die Psalm sê, soos die mindere na hul meerdere op aarde kyk, vir direksie en vir voorsiening en vir beskerming en selfs vir korrigering, vir korreksie en beloning. En soos die een mens van die ander mens afhanklik is om verskeie redes, so kyk die volk, die mindere, na hul meerdere God wat in die hemel troon, om hierdie selfde redes. Vanmôre is die uitroep in my hart en ook na jou toe, sit jou oë op die Here. Want hy sê daarso in die begin, hy sê, soos die oë van die knegte is. En hy sê in vers 1, ek slaan my oë op na die Here, sit jou oë op die Here. Jy weet die volk is siek en sat, soos wat hulle sê, in die siel. En soos hulle ook sê, hulle is versadig, hulle het genoeg gehad om verag te wees en veragtelik te wees in die oë van ander. In die oë van die hoogmoedige regeerders daar in Babylon, en om altyd soos indringers te gewees het in Babylon. Hulle voel die druk van minderwaardigheid op hulle siel. En die psalme sê, dit het 'n letsel op hulle siel gelaat. Die veragting, die vernedering het diep getref. Die slag van veragting en vernedering was nie oppervlakkig nie, dit het diep seer gemaak. Jy weet, wanneer die wond in jou siel is, soos ek al baie gesê het, is dit net God wat daar die herstel kan bring. Hierdie letsels, het God tog toegelaat as gevolg van hulle ongehoorsaamheid. Dit was amper soos 'n verdiende loon. En hoeveel van my broers en my susters in die Here is diep getref deur die konsekwensies van hulle eie ongehoorsaamheid in sonde. Hoeveel keer het ek dit al aangehoor? Die sonde het hulle vernietig en selfs baie keer net die onregverdige handeling van die onregverdige hoogmoedige mense. En die psalme sê, hy sê maar nou, ons bly nie waar ons is nie. Ons gaan nie toelaat dat die toestand van ons siel en die toestand van ons omstandighede ons gees verder in 'n hok vasmaak nie. Hy sê maar nou kyk ons op, nou. Ons oë is nou op ons God se hand vir herstel. Want God is groot, God is ryk in genade. En Here, met ander woorde sê hulle, soos U ons getuig het, genees ons. Soos die hand van veragting en vernedering op ons was, sit U hand op ons en herstel ons. Kind van die Here, kyk op na hom wat op die troon van die hemel sit met die letsel van jou siel, totdat hy jou genadig is. Soos die volk na die slang, julle onthou daar in die woestyn moes opkyk. So kyk ons na Jesus Christus, wat Jesaja van praat, hy sê wat die kettinge losmaak, die deure en die grendels oopbreek, wat 'n gewaad van lof gee vir 'n verslae gees. En dan sê die profeet, julle, dit kom uit die hart van God, Hy sê, julle wat die Here herinner aan sy beloftes, moenie rus,
totdat hy die uitkoms gee nie. Here, soveel van my broers en susters in die Here, familie, vriende, sit met diep letsels van die siel, vir watter rede ook al. En ons kyk na Jesus Christus vanmôre. En ons sê dankie vir genade, dankie vir vergifnis, dankie vir herstel. Amen.